Dit is tyd vir volgende grand en media besprekings en Jana Marks sluit volgende by ons aan so op erfenisdag. Goeiemôre Jana. Goeiemôre. So vroeg op om die braai goed reg te kry. Dis wat ons wil hoor Jana. En Jana, net so positief soos wat jy is, klink dit vir ons president is ook. Hy is baie opgewonde oor Erfenisdag. Ek het so 'n bietjie gaan nalees, maar net ek vergeet baie keer waar hierdie dag vandaan kom. Dit was aanvanklik Shaka Dag van 1996 se kant af en toe daar wetgewing deur is oor openbare vakansiedae, was daar baie ongelukkigheid omdat hierdie dag sou wegval. En toe word daar so 'n bietjie van 'n kompromie gemaak en gesê, "Oké, dit word Erfenisdag." So elkeen vier nou sy eie erfenis. Maar 'n mens moet ook dink in Suid-Afrika, jy weet, aanvanklik was dit wie se erfenis gaan ons nou vier. So daar was 'n bietjie van 'n kompromie en toe kom Jan Braai natuurlik en dit het ek nie geweet nie. Ek het geweet ons het Braaidag vandag, maar ek het nie besef dit is uiteraard Jan Braai wat vir ons hierdie braai dag gevestig het om te sê luister, die een ding wat ons almal in gemeen het, ons hou van braaivleis, maak nie saak waar ons is nie. So ons braai vandag lekker saam, maak nie saak watter taal jy praat of van waar af jy kom nie. Dis lekker. Ek dink dit is goed om te weet en ek dink ons het ook vroeër daaroor gepraat om diversiteit in ons lande te vier. Weet eerder om te kyk van iemand is nie soos ek nie, so daarom wil ek nie saam met hulle deel wees van iets nie. Vier dit. Dit is so lekker die feit dat ons soveel diversiteit het. En ek dink dis wat die president ook vandag gesê het. Almal se erfenis is uniek. So kom ons vat hande en vier mekaar se erfenis. Dis so 'n unieke land. So baie mooi. Jana, dan 100 dae van die regering van nasionale eenheid. Sjoe, groot mylpaal op Sondag gewees. Dis 100 dae wat hierdie regering van nasionale eenheid al aan die gang is. En Marula Media skryf ontleders is steeds betreklik positief. Prof Theo Netling meen dit so goed gegaan soos waarvoor 'n mens nou maar kon hoop. En hy neem die voorbeeld om te sê, luister, wie 100 dae gelede gedink die president sal die foon optel en vir Dirk Herman en Kali Kriel bel en sê, luister, kom ons praat 'n bietjie oor Bella. Maar hy sê tog Bella is nie die grootste toets nie. Ons praat ook vanoggend daaroor. Natuurlik is Pretoria, ons hoofstad, lê nog voor die burgemeester se stories daar. Die ANC gaan daar eintlik moet wys hoe hulle eintlik voel oor hierdie nasionale regering. Ons gaan detail later daaroor praat, maar die ANC moet nou besluit of hy sy steun gaan voeg tot hierdie mosie van wantroue wat hy eintlik ingestel het of nog op die ou net gaan sê luister, ons laat Verselee Brink in sy pos bly. Sakeleiers ook versigtig optimisties. As jy 'n bietjie terugkyk oor wat die afgelope 100 dae gebeur het. Kon 100 jaar gewees het, né? So ArcelorMittal het hulle besluit omgekeer om aanlegte te sluit en sodoende 80,000 poste gered. Dit was kort na hierdie regering gestig is. Qatar Airways het aandele in SA Link gekoop en Toyota, jy sal onthou hulle was op pad land uit na die met nou die onlust in KwaZulu-Natal. Hulle het wel 1.1 miljard nou belê in 'n fabriek in KwaZulu-Natal wat onderdele maak. So ons hou ons asem op vir die 2026 verkiesing. Ander politieke ontleder Prof Theo Venter sê weer hy vermoed dat die RME dalk as 'n eenheid tot hierdie regering of hierdie verkiesing gaan toetree. Kan jy hulle dink daar nie net 'n klomp lospartye is nie, maar hulle as 'n eenheid ook sê luister, stem vir ons as die regering van nasionale eenheid. Dit sal baie baie interessant wees. Ja, dit sal bietjie amper sê dit dan word die party amper gereduseer tot minder as wat hulle nou is, verdun amper die partyidentiteitspolitiek wat gespeel word gewoonlik. En dit is lekker om te sien dat die partye al hoe meer die ideologiese standpunte op sy skuif en al hoe meer begin fokus op die publiek. Nou wil ons dit sien daar waar die dienslewering gebeur. Nou wil ons dit sien daar waar die paaie reggemaak word, daar waar mense water kry, daar waar ons elektrisiteit kry. Ons wil daai RNE moet nou daardeur kom. Absoluut, want dis tog alwaar die mense wat vir hierdie mense stem omgee. Jy wil hê jou lig moet aangaan as jy die krag aansit. Met sien natuurlik nie beerkrag het in daai stadium nie. Jy wil hê dan moet water uitkom met jou krane uit, jy wil 'n paar goeie paaie kan ry, jy wil hê jou vuil goed weggery word. Op die ouend is dit maar waar alles neerkom. En werkskeping natuurlik. Werkskeping is baie belangrik, ja, op hierdie stadium.
Ek dink wat my nogals bly maak is om te hoor alhoewel hulle nie saamstem oor alles nie, die ministers binne hierdie RNE, jy weet, sal ons mekaar nog steeds verantwoordbaar hou en ons gaan steeds voort. So jy hoef nie oor alles saam te stem nie, goeie gesonde debat. En as ons dan hoor van iets soos wat ons volgend gehoor het van ons weermag wat in Rusland is by musiekfees, jy weet, is daar steeds partye wat vir die minister van verdediging sê, maar hoor jy, hoekom is 15 miljoen spandeer aan jy weet die weermag in Rusland, as ons hierna moet kyk en so aan. En dit is my lekker en blymoedig om te hoor, dat ons steeds mekaar verantwoordelik hou vir ons aksies, ten spyte van die feit dat ons saam in 'n regering is. Absoluut. Jana, dan Suid-Afrika wil bande met Amerikaanse firmas versterk. Ja, op die punt van die RNE is die Verenigde Nasies natuurlik baie indruk met ons regering. Ramaphosa was van dese week in New York City by die Verenigde Nasies se algemene vergadering waar hy die Amerikaanse Prosper Africa African Minerals Forum, wat is 'n mondvol, toegespreek het. En dit lyk vir my die berig asof die minerale soos platinum, mangaan en kroom gebruik word om nuwe tegnologie te bou en dit is wat Ramaphosa wil hê Amerika se land en ook ander lande moet in belê. Hy praat van inklusiwiteit en werkskepping. Net so interessant wat hy natuurlik nou nie noem nie, is dat hierdie lande ook moet leer om volhoubaar te kan myn. Ons het 'n lang geskiedenis waar lande soos Amerika, Suid-Afrika toe kom, myn al die goeie minerale myn en dan die myn net los. En daar nie regtig, jy weet, aandag gegee word aan behoorlike sluiting van die myne nie, die oordrag van die myne nie. En dan sien ons wat ons hier sien in die Wesrand en so aan waar Zamazamas eenvoudig net die myne oorneem. Dit alles baie goed en wel, 'n belangrike belegging in Suid-Afrika, maar hulle moet tog net volhoubaar myn, ook sodat as hulle hier weggaan, hier nog werk is vir die mense, want hier is nog baie minerale waaraan hulle dalk nie belangstel nie, maar hierdie klein gedeeltjies wat nog agtergebly het, wat deesdae ook gemyn kan word. Ja, en dit is tradisioneel is daar, mense wil nie die woord kolonialisties gebruik nie, maar daar's 'n kolonialistiese mentaliteit as dit kom by grondstowwe, veral as dit vir die Afrika kontinent. Dit word altyd ontgin en dit word weggevoer iewers andersheen. Ons praat dink aan China op hierdie stadium wat nogal redelik groot skeppe vat van suidelike Afrika, maar groot happe. Maar dan is daar ook Afrika as die kontinent met die grootste groeiende bevolking. So in die res van die wêreld is daar soveel arbeidsmag wat verdwyn. Afrika is die kontinent wat die res van die wêreld se arbeid sal ontvul op 'n stadium, wat die geleenthede gaan menslike geleenthede gaan inpalm. So dis wonderlik dat die president nog uitreik na lande nie net China nie, maar ook na die weste toe op hierdie stadium by die VN. Ons hou duim vas dat daar iets positiefs daarvan kom, want ons ontstel die veral die weste nogal die laaste ruk baie die Suid-Afrikaanse regering. Ja. Ja. Jana, dan 'n storie wat ons na die laaste 2 dae nogals fyn dop hou, ontvoering in die Oos-Kaap en dis nou op 'n sensitiewe plek. Ek gee my koue rillings hierdie storie, maar Alice van der Merwe, finansiële bestuurder van Kaapstad, sy het Vrydag in Oos-London by die lughawe geland. Sy was op pad na die Umgazi vakansieoord aan die Wilde Kus, het 'n Toyota Fortuner gehuur. Sy het gestop om Tata en petrol in te gooi en sy het eenvoudig net verdwyn. 3 ure later het haar familie 'n oproep gekry en daar dat sy ontvoer is en daar word nou losprys geëis. In hierdie stadium wil haar familie nie regtig meer met die media praat nie. Mense verstaan dit ook, dis 'n baie sensitiewe tyd nou. En alles wat 'n mens sê wat die ontvoerders moontlik kan lees, kan natuurlik die ontvoerders ontstel. Mense besef ook haar lewe is op die spel. Dit is 'n absolute neiging wat aan die toeneem is. Dit maak 'n mens ontsettend bang. Sy het nou selfs, ek wil amper sê mense dink dit is met gewoonlik met 'n taksiediens wat hierdie tipe goed gebeur. In hierdie geval het sy haar eie voertuig gehuur. Dit voel vir my mense kan omtrent nie meer alleen beweeg nie. Ja, ek dink dis waar ons ook gister gepraat het, is wat doen jy? Is jy nou veronderstel om soos net permanent iemand op die lyn te hê terwyl jy bestuur van een plek na die ander plek sodat iemand, ek weet nie, vir die 8 ure wat jy bestuur weet waar jy is? En of wat doen jy? Ry jy glad nie meer alleen nie, ry jy glad nie meer na sekere areas toe nie, verstaan? En dit is tog ook nie prakties of moontlik nie. En wat my interessant is ook, hulle sê in die kringtelevisie wat hulle gesien het van haar laaste kringtelevisie, lyk sy ontspanne, sy, jy weet, is heeltemal ongedeerd en daarna. En ek dink dit moet as familie vrees aan jou hand wees, as jy ewe skielik so oproep kry om te sê, weet jy wat, ons het jou geliefde. Ja, en haar huurmotor, die sportnuts voertuig is gevind waar dit nog luier. Die engine was nog aan. Deure was oop, sy was weg. Dis interessant. Ja, dit is regtig hartseer hierdie Jana. Wat dink jy doen mense in so 'n situasie, Jana?
Weet jy, Google het 'n opsie wat jy iemand se live location kan volg. En ek weet mense is baie daar teen want hulle sê ag my eggenoot of wie ook al, ek vertrou gaan nou nie my elke beweging dophou nie. Maar ek dink mense is op 'n plek waar jy moet maar okay moet wees daarmee. Ek het byvoorbeeld aan my man kan my dophou bloot net vir daai veiligheid. Jy weet, ja. en hy kyk ook, hy raak bekommerd as hy nie kan sien waar ek is nie. Mm. Want natuurlik die satelliete voer daardie ding, dit voer jou ligging. Ja. En dan weer die ander persoon presies soos wat jy beweeg. So ek dink tog dit is 'n baie goeie alternatief. Natuurlik as hulle jou vat met jou foon of as hulle jou foon af, so dit is natuurlik 'n probleem. Ja. Maar dit gee ten minste vir mense 'n aanduiding. Ja, ek dink op hierdie stadium is dit maar seker die mees praktiese ding wat ek vinnig kan dink. Ja. Jana, wat gebeur in Tswane? Oeh, die dag, kan ons maar sê donderdag, kom nader. Ons praat nou al 2 weke hieroor, maar dit is uiteindelik die week waar daar gestem gaan word oor die mosie van wantroue teen Silje Brink, Pretoria se burgemeester. Sy pos is in gedrang nadat Action SA verlede week sy steun uit die veelpartytjie koalisie onttrek het. So net ook gaan vir duidelikheid, op nasionale vlak het ons nasionale regering van nasionale eenheid. Dit is nog nie heeltemal so 'n provinsiale vlak nie. In die veelpartytjie koalisie is 'n stadium die DA wat oorbly natuurlik die DA, die VF+, IFP en die ICDP. Dit gaan nou oor die ANC en wat hierdie baie interessant gaan maak is mense sê dit ontleeders sê dit is bietjie van 'n draaipunt vir die ANC, vir aanduider om te wys hoe lojaal hulle is aan hierdie regering van nasionale eenheid op nasionale vlak. Die ANC het hierdie mosie van wantroue teen die burgemeester gebring, maar op nasionale vlak het die DA na die ANC uitgereik met 'n aanbod wat lui dat die ANC en DA nie mosies van wantroue teen mekaar sal steun nie. Teen maandag was daar nog geen gesprekke, of daar was miskien al gesprekke, maar nog nie 'n besluit oor wat die ANC nou gaan doen nie. Maar ja, donderdag sal ons weet wat gebeur dan nou met Silje Brink. En ek dink dit gaan absoluut reperkusies hê vir die regering van nasionale eenheid, watter kant toe ook al. Hierdie situasie is natuurlik as gevolg van Action SA wat onttrek het uit die plaaslike regering uit in Tswane. Ons het dieselfde ding gesien in Johannesburg, in Johannesburg se metro, waar Action SA ook onttrek het en wel aan die ANC kant van die lyn gaan staan het, waar Hermann Mashaba vroeger gesê het oor sy dooie liggaam, waar dit nou gebeur. Dit wil voorkom asof Action SA steeds van plan is om in Tswane te bly by hulle standpunt by die onttrekking aan die plaaslike eenheidsregering. Daar is op van 'n hoër vlak af van die ANC nog geen uitspraak nie. Daar word gesê dat die ANC in Tswane hulle verwag dat daar 'n uitspraak sal wees van die hoër vlak af, nasionale vlak af oor wat hulle moet doen donderdag, maar dinge kom nader en daar's nog geen uitspraak nie. So mense sal wonder dat jou hoofstad graag geregeer moet word deur die regerende party van die land. En dis in hierdie stadium in hierdie geval in Tswane nie, so ons hou hierdie maar dop. Ek dink wat ook interessant is, Jana, is dat Action SA, soos jy sê in Johannesburg, jy weet, saam met die ANC gewerk het. Ek dink ook hulle het gedink hulle gaan in Pretoria saam met die ANC werk, want daar was gesprekke daarvan op 'n stadium dat Action SA en die ANC sal saamwerk en die EFF ook daarbij betrek word. En dis al 'n omkeer om te hoor dat die DA en die ANC moontlik saam kan werk. Maar ek dink hoe dit ook al sy wil almal net hê daar moet bestendigheid wees en dienslewering in jou hoofstad en ek dink dis half die belangrikste want ons het nou die laaste 2 weke omtrent 3 keer gehoor van 'n mosie van wantroue teen die burgemeester en dis nooit goed vir enige stad nie. Nee, en Action SA hoor ons daarom ook nog sê oor my dooie liggaam sal ek met die EFF saamwerk. Sure. En interessant genoeg hier is al Silje Brink aan. Hy sê ons het 'n nuwe topbestuurspan wat organisatoriese kultuur voortdurend verander. Ons het die stad se audit uitkomste verbeter en vanjaar het ons soveel vertroue in die geloofwaardigheid van ons finansiële state dat ons 'n ongekwalifiseerde audit mening voorspel vir 2024 boekjaar en Moody's het 'n verbeterde uitsig van negatief na stabiel gekry vir Tswane. So hy sê dinge lyk beter. Die ANC lyk vir my dink anders. Jana, dan gerugte van onmin tussen die NVG en Justisie is net fopnuus. Ja, rapport in City Press het weer Sondag berig en berig eintlik al 'n rukkie oor die spanning tussen die NVG en die Departement van Justisie. Die NVG op hierdie stadium is nie 'n onafhanklike eenheid nie, hy is deel van die Departement van Justisie. En die nuutste verwikkelinge is nou na die aanstelling van onder meer advokaat Paul Pretorius en Matthew Chaskelson. Hulle kom natuurlik van die Zondo-kommissie af en hulle moet help met die Zondo-kommissie ondersoeke of die ondersoeke wat nou uit die Zondo-kommissie uitspruit.
Die spanning het begin met die toegang tot die argief wat die NVG sê, luister, ons wil onbeperkte toegang hê tot die argief van al die sonderdokumente. Dit lê op die oomblik in stapels en op 'n aanlyn aanlyn databasis by die departement van justisie. So die woordvoerders reik nou baie mooi verklaringe uit om te sê, luister, dit is nie die geval nie, ons beklei nie. As 'n joernalis kan ek nou vanoggend vir julle sê hulle beklei wel. Ons praat met verskillende mense wat nie noodwendig die, soos hulle sê, die spindokters is wat die mooi stories moet vertel nie. Yeah. Ons weet ook die minister van Justisie is op die stadium onderhewig aan beweringe dat sy betrokke was by die VBS skandaal. So in hierdie stadium probeer mense verstaan en ek dink die NVG probeer verstaan en ook die intern die kern van die NVG wat die Investigating Directorate, die ondersoekdirektoraat. Hulle probeer verstaan waarom kan sy toe gaan kyk na die dokumente nie. Ons het aan die mense wat die mandaat het om hierdie goeders te ondersoek. Waarom hou julle hierdie goeders terug? Waarom moet ons smeek vir goeders? Waarom moet ons smeek om ons werk te doen? Ons is almal veronderstel om dieselfde doel na te streef. So daar is beslis onmin, hoewel hulle sê daar is nie, ek weet wel dis ontsettend sensitief omdat ek kan maar sê die departement tog die NVG se salarisse betaal. Dis ongelooflik sensitief die hele storie. Maar daar is onmin en mense moet ook dankbaar wees dink ek daaroor. Want dit beteken net daar is 'n groot poging van die NVG af om onafhanklik te wees. Daar eenheid van hulle wat onafhanklik wil wees, nie wetgewing wat onlangs deur is nog bekragtig moet word. Hulle wil onafhanklik wees, hulle wil die ondersoeke doen en hulle is nie okay met die situasie waarin hulle is nie. Ek dink dit is baie prysenswaardig. Absoluut. Kom ons vat die positief daar uit wat ons daar uit kan vat, verseker. Dan hartseer nuus, Amerikaanse vrou is oorlede. Dis 'n groot storie wat ook internasionale dekking gekry het, maar die Afrikaanse vrou Brooke Chevron van North Carolina het Saterdag op Tafelberg vermis geraak. Die Kaapstad Metro het haar gesoek en haar uiteindelik gekry. Hulle moes hulle stadium soektog aflas weens die weer, maar het op die oomblik gekry en besef sy het geval en seer gekry en sy is oorlede. Mens kan ook dink die verskriklike koue in die Kaap die afgelope naweek. Dink dit 'n verskriklike manier wie se dood te gaan, maar tog hou mense aan om ons, ek wil sê, die bosveld, ons berge, alles te onderskat. Ja, ek dink dis nogals belangrik. Maak seker of jy nou 'n toerist in jou eie land is en of jy 'n toerist van die buiteland is, maak seker jy verstaan die areas wat jy betree en gebruik ook. Selfs as ons kyk na ons parke en wilde diere en mense wat uit hulle karre uitklim, dis hartseer. As mens hoor iemand word beseer omdat hulle dalk nie verstaan het wat vir hulle voorlê nie. So veiligheid. Dink aan solo klimmers en solo stappers. Ons weet daar's mense wat dit geniet. Dis 'n persoonlikheidstipe en dis ook reg so. Maar stap tog maar saam met iemand. Klim tog maar 'n berg met iemand anders sodat mens weet waar jy is, asseblief. Ja, absoluut. Jana, dan ma soek antwoorde. Hierdie storie gaan oor Devonie Nel. Ons weet sy is op 16 verlede maand by haar skool se sportdag doodgesteek. Haar liggaam is in die pakkamer gevind en daar's 'n 17-jarige seun wat reg staan op haar moord. Maar hierdie selfde kind is in 2020 van die verkrachting van 'n 11-jarige beskuldig. Hierdie storie het of hierdie saak het net op verhoor gegaan nie, want die seun het blykbaar nie en ek haal aan strafregtelike kapasiteit gehad nie, maar die ma van hierdie 11-jarige wil nou weet hoekom nie. Sy wil weet wat het hier gebeur, want die rede dat haar kind voortgegaan het om klag of om hierdie saak by die polisie te open of stappe wou te doen, is juis om te voorkom dat wat met Devonie gebeur het met nog meisies gebeur of wat met haar eie kind gebeur het met nog meisies gebeur. So ek dink dis 'n baie brawe of 'n dapper stap om uit te vind hoekom om bietjie die owerhede verantwoordbaar te hou. Waarom moet julle nie hierdie kind vervolg nie? Want kyk nou, mense val deur die krake en dan kry nog mense seer. Ja, ek dink daai is vrae wat almal graag beantwoord wil hê. Ons praat gereeld oor geslagsgebaseerde geweld en geweld teen vroue en kinders en hierdie is presies so 'n saak. En ons hou optogte en plakkate en alles wat wonderlik is, maar as dit nou prakties uitvoerbaar moet wees, dan sê dit ons so tipe saak en ek dink mense sal graag antwoorde wil kry, definitief. Jana, oor na internasionale nuus en mense vlug uit Libanon. Ja, Israel het nou 'n volskaalse aanslag geloods op Libanon, se Hezbollah groep. Hulle is in bewind van sekere van die dorpies rondom die kus, rondom die grens. En Hezbollah is maar nog die hele tyd half betrokke sedert die aanval op Gaza begin het in Oktober laas jaar. By hierdie stadium ek lees nogal ontledings wat sê dat Israel het hierdie groot aksie nou geloods met die hoop
dat Hezbollah gaan sê, okay, skies, ons gaan nou ophou. Maar dit is nie besig om te gebeur nie. En in hierdie stadium lyk het of ons dalk na volskaalse oorlog tussen hierdie twee lande of hierdie twee groepe eerder kan kyk. Ja, dit is baie, baie kommerwekkend. Intussen gaan nog onskuldige mense dood. Die Libanese moet vlug. Ons sal sien waartoe hierdie gaan, maar dit is besig om baie, baie vinnig te eskaleer. Dit is asof Israel en Libanon die gemoed van die mense verloor het. As jy sien in nuusberigte en in videogrepe hoe Libanese wat vlug voor hierdie lugaanvalle, hoe hulle emosioneel reageer en aggressief is, en die mense kan dit ook verstaan. Ek bedoel, as jou huis opgeblaas word deur 'n vegvliegtuig, is daar nie maniere jy dit sommer net goedsgemoeds gaan aanvaar nie. Maar dis asof die hele Libanese gemeenskapsgevoel ook draai teen Israel op hierdie stadium, in die oorlog op hierdie stadium, wel die aanval op Libanon op hierdie stadium. Dis nie, so jy sê, dit kan definitief eskaleer tot iets baie groter as wat Israel aanvanklik in gedagte gehad het. Ons kyk ook na oorloë in die Midde-Ooste wat bietjie wyer uitkring, nê. Ons kyk na baie groter oorlog. Ons is eintlik baie bekommerd daaroor. Ja. Ek dink wat dit ook moeilik maak is ek dink seker maar die gevoel van die Libanese mense is die oorlog is nie tussen Israel en Libanon nie. Dit is tussen Israel en Hezbollah wat gebaseer is in Libanon en ek dink dit maak dit so kompleks. Ek weet Benjamin Netanyahu het ook gister, jy weet, 'n toespraak gelewer wat hy gesê het ons oorlog is nie teen die mense van Libanon nie. Nie dat ek dink jy enigstens maar dit lyk so. Ja, ek dink nie dat dit jou enigstens beter gaan laat voel as jou huis opgeblaas word nie, maar ek weet ook John Kerry, voormalige minister van verdediging in Amerika, het ook gister gesê, jy weet, hy is reg bekommerd oor die situasie, want het voel soos jy sê, Jana, of dit net eskaleer op hierdie stadium, en nog geen bestendigheid is nie. Amerika het ook ekstra troepe gestuur, alhoewel hulle nogals stil was oor hoeveel troepe en precies waar die troepe gaan wees, het hulle wel ook ekstra troepe na die Midde-Ooste toe gestuur. So, hierdie laat mens eindelijk maar net bietjie ongemaklik voel hierdie hele situasie, en soos ons sê, jy weet, ons harte gaan uit na die mense op die vloer, wat hulle, jy weet, alle lewe het verloor. Tjom. Terwyl die olifant beklei, kry die gras seer. Ja, absoluut. Ja. Dan oor in Amerika, waar ons nou steeds is by Donald Trump se vermeende persoon wat hom wou vermoor. Ja, die nietste poging tot 'n sluipmoord is natuurlik die persoon wat beskuldig word, is Ryan Wesley Routh. Interessante verwikkeling is dat die FBI wat hierdie ondersoek briefies gekry het, notas, handgeskrewe notas van al die datums en plekke waar hy die afgelope paar maande sou optree. Baie interessante storie, laat my 'n bietjie herinner aan van ons ander, was dit die Witsu briewe geskryf. Ek dink die Unabomber byvoorbeeld het briewe geskryf aan ek dink die New York Times in daardie stadium wat amper half spog. In hierdie geval het Ralph 'n brief geskryf wat amper half impliseer dat hy geweet het hierdie aanval gaan nie suksesvol wees nie. Ons weet dit was nie, hy was op die golfbaan toe Donald Trump golf gespeel het en die geheime diens het hom gesien en het op hom begin skiet en hom gevang voordat hy enigiets kon doen. Maar hy het briewe geskryf maande tevore en het vir mense vir 'n burger gestuur wat net gesê het, weet jy, ek die briefie lees beste wêreld. Ek is baie jammer ek het julle gefaal. So asof hy net geweet het hy gaan nie slaag nie. En hy het op die oomd geld aangebied vir enige iemand wat sy groot taak of sy kruis sal opneem en dan sou voortgaan hiermee. Kyk of jy nou, ek sê altyd, as jy nou ondersteuner is van Donald Trump of nie, dit is nie die manier om dit te doen nie. Ja. As jy nie van hom hou nie, stem hom uit, moet hom nie probeer uithaal nie. Ja, absoluut, Jana. Jana, en dan so laaste story volgend oor die kat. Oeh! Homeward Bound, ek weet nie wie van julle dit gekyk het nie. Die kat maar hierdie, kom weer. Oeh, die kat kom weer, en hy kom weer, en hy kom weer. Nou, in hierdie geval, hierdie kat lyk my meer as 9 lewens, want hy het in Yellowstone, daai massiewe groot natuurreservaat park, woestynpark in Amerika, hy het saam met sy mense gekamp, en hy het verdwyn. Hulle sê, hy het oor die muur ontsnap, in die grootste agtertuin in die ganse Amerika. En hulle was betuig, hulle gaan nooit weer sien nie. Het 'n paar dae vir hom gewag, sy maatjie het gestaan en roep vir hom vir 'n paar dae, en op die oomblik moes die mense maar die besluit maak, weet hulle, moet hom maar oppak, hulle moet een van die tyd huis toe gaan. Hulle het met 'n swaar hart Yellowstone verlaat, en dit is ongelooflik. Hulle sê, is dit 2 maande daarna? Ja, 2 maande daarna het hulle om 3 ure weggekry van waar die mense eintlik bly. Dit is 800 myl van Yellowstone af.
Kyk, mense het nie 'n idee hoe dit gebeur het nie of daai katjie, ek dink kan nie dink dat daai katjie 800 myl te voet met voet geslaan het nie. Ek weet nie. Maar hulle het hom gekry. Hulle kon bevestig dis hulle kat deur die microchip wat hy gehad het. Soos ook nie dat mense nou 'n kat vat en jy dink is jou kat en dan is dit nie eintlik jou kat nie. Hierdie was hulle kat. 800 myl verder kry hulle hom 3 ure van hulle huis af. Werklike indrukwekkende kaart. Hy is amper soos die swart kaart. Jana... Kaapstad Bloemfontein. Kaapstad Bloemfontein. Nee, kat kan nie so ver loop. Moenie met die kat gaan kamp nie, asseblief. Nee. Hier is soveel voorbeeld te kom nie. Dink dis 0.1, nee. Ja.